vertel, ik kan niet met enige iemand hierover praat nie. Verstaan jy wat ik zei? Koos, maar die aankondiging mooi beplan. Luister, tel wat ik zei nie. Gaan jy regtig laat die sekwie dans? Dit moet een fout wees. Hey, wat maak jy hier? Los die tannie uit! Tannie! Ek ken die nommer van die beste plastische rug in Johannesburg. Nice! As Anton jou gerust stel, luister jy, maar van mij lach jy net af. Ma, hallo my kind.